Goeiedag, my naam is Jan van Rymse Gemeente. Baie dankie vir die tydjie wat ek saam met julle nou kan spandeer. Ons sal in my maand, 1/3 van 2020 is verby. En almal met wie ek praat, die media wat ek kyk, die nuus wat ek sien, sosiale media, is daar een onderliggende tema wat ek optel. En dit is vrees. In 'n gewone jaar is daar 365 dae. Maar vriende, het julle geweet, dit is ook hoeveel keer die volgende frase in die Bybel voorkom. Moenie vrees nie. Maar ons allemaal leef met vrees, het is deel van ons levens. Soms is die vrees een fysische bedreiging, ander keer is dat ook emotionele angst, en partykeer ook als gevolg van een geestelike worsteling. Nou regdeur die psalms ontmoet ons gelowiges met vrees. Selfs Jesus het vrees gehad. Die aand voordat hy gesterf in die tuin van Getsemane, sê hy, ek voel doodsbenoud. Paulus skryf in 1 Korintiërs 2, dat hy na die Korintiërs toe gaan, en hy gaan met vrees en bewing. Vrees het 'n groot invloed op jou lewe. Daarom is het ontsettend belangrik hoe jy vrees hanteer. Die gelowiges in die Bybel het hulle vrees na die lig gebring. Dawid skryf in Psalm 27 vers 1 die volgende. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Vrees begin in jou gedagtes. Jou verbeelding skets 'n situasie wat kan ontvou. Ek gaan al my geld verloor. Ek gaan ernstige siekte opdoen. En dan borduur jou gedagtes die idee verder, met kleure en emosies, tot jy 'n duidelike prentjie en gevoel van vrees kry. Reg deur die psalms is die digters besig om vir ons gedagtes te verander, om vir ons 'n nuwe prentjie te gee, met visualisering van 'n dieper en groter waarheid. Hulle sien God as ons redder en beskermer wat die duisternis oorwin het. Die lig verdryf die donker. Wanneer jy jou vrees na God toe bring, dan geef jy heeltemal 'n nuwe perspektief. Maar die duiwel bring ook in ons gedagtes vir ons vrese en leuns. En as ons na daai leuns luister, gaan jy al die spookbeelde hê van al die vrese van môre. Vriende, ek en jy het 'n keuse. Ons moet kies, gaan ons na die duiwel luister of gaan ons na God luister? In hierdie onsekere tye waar ons nou beleef en onsself bevind, is ek seker ons almal sit met vrees wat dreig om ons te oorweldig. Vrees vir jou werk, vrees vir jou toekoms, vrees vir jou finansies, vrees vir jou kinders se toekoms, vrees vir jou gesondheid. En van die goed kan ook vervan julle nou realiteit wees. Maar vriende, God se waarheid is groter as jou realiteit. Hy is ons toevlug en ons beskerming. Dawid skryf in Psalm 46 die volgende. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die diepste van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Vriende, onthou net, God is elke dag van die jaar met jou en ook by jou. Hy het al klaar antwoord vir die krisis wat jy nog nie eens beleef het nie. En daarom sê die Bybel vir ons, moenie vrees nie. Joe Niemand het 'n lied geskryf wat my baie keer help wanneer ek deur moeilike tye gaan. Die lied se naam is Ek sal nie bang wees nie. Die link is saam met hierdie video gestuur. Geluister gerus die lied, luister na die woorde en onthou net, God sê vir ons elkeen, moenie vrees nie, want hy is met ons.